Heerlik om weer terug te wees. Ek het gaan uitrus. Ek weet nie of ek regtig gaan uitrus het in Amerika nie. Ons het soveel gedoen, soveel gesien. Natuurlik ook later van jaar is dit die land wat gaan stem. Hulle kruisies gaan trek. En so deur die loop van my vakansie het ek ook 'n paar gesprekke gevoer met mense oor wat hulle dink oor die politiek daar. En is ook deel van vanaand se besprekingspunte. Die Amerikaanse politiek, die verkiesingsdebat van verlede week, nog 'n moontlike sluipmoordpoging op Donald Trump gister gewees by 'n golfbaan. Ons gaan daaroor gesels. Maar dis lekker om weer terug te wees, lekker om ook weer fokus te kan aanbied. My gaste vanaand, professor Koos Malan, hy is genoot by Sakeliga. Hy sit by my hier in die ateljee, professor Koos. Heerlik om weer met u te gesels. Goeienaand Anton, goeienaand luisteraars, goeienaand Jaco aan die ander kant. Anton, baie hartlik welkom terug. Baie dankie. Ek dink jy gaan ook vandag baie te sê. Ek dink met betrekking tot die Amerikaanse politiek kan jy en Jaco vanaand 'n behoorlike kompetisie hê oor wie die beste ingelig is tot ons almal se voordeel. Jy het sopas vir my gesê jy het onder andere deur Pennsylvania gereis wat een van die beslissende state is indien nie die ene nie. En so miskien kan ons vir jou 'n paar vrae vra. Maar baie welkom terug. Ek dink ek het dalk die 5 kiesers ontmoet wat hierdie hele verkiesing kan swaai. Jaco, lekker om weer met jou ook te gesels. Jaco Kleinhans is internasionale skakelhoof van die Solidariteit Beweging. Goeienaand. Goeienaand Anton en Prof Koos. Ja, dis lekker om saam met julle te kuier en ja, baie welkom terug. Amerika bly interessante en aktuele tema sekerlik vir ons as Afrikaners ook. So dis baie lekker om so wat 7 weke voor die verkiesing weer daaroor ook te kan gesels vanaand. 'N Paar ander gesprekspunte wat ons ook vanaand gaan hanteer, onder meer die koalisie in die Tshwane Metro wat nou aan flarde is. Dis na Action SA die naweek besluit het om sy posisie in die veelparty koalisie te hersien. Daar is nog gesprekke wat gevoer word tussen Action SA en die ANC, tussen die ANC en die DA oor die pad vorentoe. Wat gebeur nou presies? Want nie die DA of die ANC het 'n meerderheid sonder Action SA nie. So die ANC moet ook nog sê of hy genee is om sal hier bring die spasie te gee om voort te gaan met sy werk. Daar's blykbaar 'n ruil ooreenkoms waaraan daar gewerk word tussen die DA en die ANC. Die DA wat dan gaan stil bly oor wat die ANC en Ekurhuleni doen. Dan gaan ons ook gesels oor die Bellawet wat Vrydag deur president Cyril Ramaphosa bekragtig is. Daar's wel 'n paar taktiese oorwinnings vir diegene wat gekant is teen die Bellawet en solidariteit wat 'n baie groot in die solidariteit beweging wat ook 'n baie groot rol daaroor gespeel het, 'n baie interessante artikel en rapport oor daardie oproep wat Kali Kriel van AfriForum ontvang het. Hy het eers gedink, ja, hy word nou iemand verkoop nou weer versekering aan hom en toe is dit die president wat hom bel. Dan ook druk vanuit die DA om van ongewenste politieke karakters ontslae te raak. Roman Kabenek is gevra om te bedank as John Steenhuisen se stafhoof tussen die departement van landbou en dan Ronaldo Gous se DA lidmaatskap is opgeskort. Ons kyk 'n bietjie daarna. Ek wil graag wegspring, menere, met die koalisie in die Tshwane Metro en die besluit wat Action SA geneem het die afgelope naweek oor sy deelname in die veelparty koalisie. En Jaco, ek sal graag by jou wil begin. As jy nou 'n voorbeeld gesoek het van wat dit beteken om jouself in die voet te skiet, het Herman Mashaba die naweek vir jou een gegee. Absoluut so, Anton, maar kyk, dit kom lank al, nee. Uiteindelik al lank al die klimaat hiervoor begin skep en 'n mens moet eintlik aanvaar dat dit al 'n tydperke gegewe was. Kyk, Mashaba is nie 'n maklike persoon nie. Hy is 'n politikus wat met tye sukses behaal het, maar dikwels dit rondom sy persoon gebou het en daar lê altyd groot risiko in die politiek daaromtrent, nee. Ons het baie politieke partye al gesien kom en gaan wanneer 'n party ontstaan rondom 'n individuele politikus wat naam maak. En Herman Mashaba het naam gemaak as 'n DA burgemeester van Johannesburg. En toe uiteindelik hy daar stry gekry het met die DA se eie party begin. En uiteindelik het Action SA eintlik maar rondom Mashaba en sy persoon gefokus. En dikwels, en dit bring my eintlik by die punt dan nou oor hierdie opbreek van die koalisie in die Tshwane Metro. Dikwels rondom die voorkeure en gruwe van Mashaba.
En wat ons weet is dat Mashaba al vir lank, kom ons wees eerlik, as hulle 'n paar jaar bots met leiers binne die demokratiese alliansie, verskillende leiers, onder andere ook iemand soos Helen Zille, en dat dit vir Mashaba altyd hierdie uitdaging was, nee, want hy het homself baie sterk as anti-ANC geposisioneer, en dit het 'n redelik sterk gebou rondom die kwestie van korrupsie. Staatskaping, korrupsie, oral waar die ANC betrokke is, word korrupsie gepleeg. En Mashaba se retoriek oor die ANC was vir lank so sterk dat die mens eintlik nie kan dink dat Mashaba homself in 'n posisie kan plaas om ooit met die ANC saam te werk nie. En dit het hy ook verlede jaar en tot vroeg vanjaar het hy dit byna daagliks geuit, hierdie boodskap van Action SA is die party wat aan Suid-Afrikaners beloof om nie met die ANC saam te werk nie. Maar uiteindelik het Mashaba se persoonlike botsing met die DA en nog mense in sy party se stryd met die DA gelei tot hierdie verval in die verhouding, wat nou uiteindelik een van ons grootste en belangrikste stede, die hoofstad van Suid-Afrika, se munisipale raad eintlik begin lam lê en in regtig 'n ernstige krisis daar laat ontstaan het. Die probleem is as mens bloot gaan kyk na die verkiesingsuitslae van 2021, nee, daardie laaste munisipale verkiesing, is daar eintlik maar 5 wesenlike rolspelers in die Tshwane Metro. Dit is die ANC met sy 75 setels, die DA met 69 setels, dis net minder as die ANC. Dan die Economic Freedom Fighters van Malema met hulle 23 setels, Action SA met hulle 19 en die Vryheidsfront Plus met hulle 17. Dit is die wesenlike rolspelers. Tans het ons 3 van daardie partye wat met kleiner partye saamwerk in 'n koalisie, dis die DA, Action SA en die Vryheidsfront. Indien Action SA dis nou onttrek, wat hy nou doen, wat hy nou reeds aangekondig het vanoggend, wat ons nou aanvaar 'n gegewe is, dan raak die opsies eintlik baie min vir 'n meerderheidsregering, né? Jy sal eintlik maar 'n ANC, EFF, Action SA regering moet kry. En die vraag hier is dit wat Herman Mashaba beloof het vir sy kiesers in 2021, toe hulle vir hom gaan stem het, nie, hy het presies die teenoorgestelde vir hulle beloof, is dit wat hy vroeër vanjaar in die nasionale en provinsiale verkiesing beloof het, nie, hy het presies die teenoorgestelde beloof, en kan dit werk? En dit is die groot vraag, want onthou die ANC se adjunkvoorsitter in Gauteng het verlede week gesê, die ANC sal net saamwerk in Tshwane in 'n raad wat hy kan beheer, né? So die ANC wil beheer, Panjaza Lesufi, Gautengse premier, wil beheer kry oor die Tshwane Metro. En nou is die vraag, sal Action SA dis as 'n junior vernoot ingaan in 'n koalisie met die ANC en dan ook nog die EFF, waar hy eintlik baie min seggenskap het. Waarskynlik wil ek vir jou sê, minder seggenskap as wat hy nou het, want onthou, Action SA is eintlik in 'n redelike sterk posisie in die huidige koalisie. Hulle bekleed die adjunk burgemeesterspos. So, ja, jy's heeltemal reg om net jou vraag te beantwoord, Anton. Ek dink Action SA het homself in die voet geskiet, en Mashaba het dit gedoen, maar hulle doen dit al vir 'n hele tyd, en ek wil eintlik maar vir jou sê, watter kant toe hierdie ding ook al gaan, hulle is maar die volgende koop, of die volgende good, of die volgende IDM, wat maar so stelselmatig waarskynlik gaan begin wegsink. Professor Koos, jy kan ook kommentaar lewer oor hierdie besluit van Action SA, maar ek wil ook hê jy moet dalk net vir ons kyk na die moontlike opsies vir die DA. Ek dink dit is 'n maklike roete vir hulle. Hulle het nie daar dieselfde belofte gemaak as wat Herman Mashaba gemaak het en gesê, ons sal nooit saam met die ANC saamwerk nie. En daar is tans 'n voorbeeld daarvan, ons het 'n regering van nasionale eenheid, en dan is dit baie makliker om te sê, goed, kan ons nie daai selfde model wat ons volg op nasionale vlak ook toepas op provinsiaal en munisipale vlak nie. Inderdaad so, Anton, is baie makliker vir die DA om met die ANC saam te werk, presies in die lig daarvan, wat jy so pas gesê het. Trouwens, 'n mens kan sê dat die ooreenkoms tussen die partye, meer bepaald die ANC en die DA, om op munisipale vlak saam te werk, is eintlik nog een van die items wat uitstaande is, gegeewe die algemene ooreenkoms wat bereik is op nasionale vlak. Die aangewese ding, ja, van die moontlike aangewese opsies, in die eerste plek is die sogenaamde stabiliteitsooreenkoms. Dit is een baie goeie woord, om die waarheid te sê, is een goeie beskrywing. Dit kom min of meer daarop neer, met betrekking tot die DA se posisie in Tshwane, dat die DA bly aanbewind, al is dit met 'n minderheidsregering. En die ANC kom ooreen om aan die hand van die stabiliteitsooreenkomst die regering nie te destabiliseer nie. Met ander woorde,
om nie die begroting in die eerste plek, wat mag kom, toekomstige begrotings, teen te staan nie, en tegelijkertijd om ook nie moties van wantroue te stel of te ondersteun nie. Die ANC is die groot factor, dit is soos wat so pas aangedui is daardeur, was dit jy of deur Jaco? Met 75 lede, as die ANC nie gaan deelneem aan 'n motie van wantroue nie, gaan 'n motie van wantroue nie deur nie. Dit is die beste opsie vir die DA op hierdie stadium, indien Mashaba, soos wat dit nou blyk, gaan pad gee uit die koalisie uit. Die ander moontlike opsie, ek moet net iets oor die opsie sê, wanneer dit kan gebeur. Ek dink die nationale ANC is waarskynlik sterk ten gunste daarvan. Hulle staan egter teenoor die provinsiale ANC onder die, ek wil 'n ander woord gebruik het as leierskap, maar kom ons sê nou maar onder die leierskap van Panyaza Lesufi, wat radikaal is. Voogdijskap. Ja, dwinglandy, iets in dier voege, wat onder sy leierskap staan. Hy is 'n ekstremis, hy is 'n rassis, ek dink dit is, of skoon die woord baie hollerig gereis is, baie van pas om dit van hom te sê, sonder enige twyfel, en hy sal regtig nie graag met die DA wil saamwerk en die DA wil stabiliseer nie. Maar, die ANC moet baie mooi in ag neem, wat is sy opties hierin? Hy sal waarskynlik sal die eerste prys wees op 'n abstrakte grondslag, in beginsel, om liewers in een of ander vorm van regering in te gaan. Het sy met in die eerste plek die EFF en en Action SA, maar dit is vol risiko's. Want wat waarskynlik gaan gebeur is dat die gehalte van die regering in die volgende 2 jaar tot met die munisipale verkiesing in 2026 sal agteruit gaan. Die ANC is reeds op 'n afnemende traject, hy doen al hoe swakker. As die nationale verkiesings uitslag geprojekteer moet word op die stad van Tshwane, dan sou hulle nie naaste by nou by 75 uitgekom het nie, wat hulle huidige getal is nie. So hulle sal baie mooi in ag neem, wat is die risiko's? Dit is vir hulle riskant om aan bewind te kom nou. Dit is vir hulle trouwens nog meer riskant om aan bewind te kom, saam met 2 ander partye wat ek so pas genoem het, namelijk Action SA en EFF, omdat hulle 2 ook op 'n dalende traject is. Indien die verkiesingsuitslag van die nationale verkiesing geprojekteer word op Action SA, kry hulle nie 19 setels nie, maar kry hulle net 6. Die effek daarvan is, dat gaan hulle nou in 'n koalisie met daai 2 partye in, is dit waarskynlik so, dat al drie die partye gesamentlik in die volgende munisipale verkiesing in 2026 nie sal sevier nie. Dit bring mense by die moontlikheid dat die ANC met die DA kan saamwerk om 'n koalisieregering te vorm. Nou, dit is definitief wat my betref wel 'n opsie, en 'n opsie wat in vergelyking met sommige van die ander opsies dalk nie so nadelig is nie. Vanuit my oogpunt beskou, en ek dink vanuit ons luisteraars beskou, sienswyse beskou, en vanuit die sienswyse beskou van die inwoners van die stad, is 'n voortgesette DA-regering, het sy 'n minderheidsregering of saam met die koalisie wat nou in duie gestort het die beste. Die tweede beste is dat die DA nou voortgaan saam met sy oorblywende koalisievennote om 'n minderheidsregering as 'n minderheidsregering te regeer, met die stabiliteitsrugsteun van die ANC. En die derde beste is, en dan kry beste soort van 'n betekenis wat maar bevraagtekenbaar is, om saam met die ANC in 'n koalisie te gaan. Dit is egter nog beter as die ander moontlike opsies, natuurlik soos die ANC saam met die EFF. Die probleem is egter dat jy werk hier met munisipale politici, wat 'n rekord laatblik opgebou het van vyandigheid teenoor mekaar. Die ANC het spesifiek ook 'n vyandige verhouding teenoor, die ANC hier in Tshwane, 'n vyandige verhouding teenoor die DA. So die soort van betrekkelike volwasse verhoudings wat jy gehandhaaf sien op nasionale vlak, gaan waarskynlik hier nie so maklik gebeur nie. Selfs al gaan die partye in 'n koalisie in, die ANC en die DA. Indien hulle wel in 'n koalisie ingaan, dan is die vraag natuurlik, gaan Silje Brink burgemeester bly? As mens 'n berekening moet doen op grond van die steun van die partye,
kan die ANC heelmaal regverdig indien hulle twee die koalisie vorm, aanspraak maak op die burgemeesterskap. Selfs dit is nog natuurlik beter as om die regering bloot en voorig in die ANC EFF Action SA koalisie oor te dra. As ek moet raai, en dit is natuurlik gevaarlik, maar let wel, ek sê raai, ek maak nie 'n voorspelling nie, dan dink ek wel dat die DA en die ANC een of ander vorm van ooreenkoms gaan bereik. Dit is vir die DA die voordeligste, maar dit is ook na alle waarskynlikheid vir die ANC die voordeligste in die omstandighede. Selfs meer voordelig as 'n koalisie saam met die EFF en Action SA, wat al die verantwoordelikheid op hulle plaas vir die volgende 2 jaar, en wat waarskynlik hulle posisie in 'n volgende verkiesing in die volgende verkiesing sal verswak. Net 'n laaste faktor. Dit is iets wat nie openlik genoem word nie, wel het word genoem, maar dit, die besonderhede daarvan word nie bespreek nie, en ons het trouwens nie detail kennis daaroor nie. En dit is, dat het klaarblikkelijk so is, dat daar heel wat korrupte netwerke in en om die ANC van Tshwane is. En dat een van die dinge wat gebeur het, is dat die huidige regering onder Brink juist die mat onder die voete begin uitpluk het van die korrupte netwerke. Dit is tot die nadeel van individuele lede van die ANC. Ek wil nou nie mense by name hier noem nie, want anders pleeg ek dal korrupsie, wat my, is nie korrupsie nie, laster, ek sal nie korrupsie pleeg nie, die kan ek nie pleeg nie, laster, wat my die moeilikheid sal het beland, maar goed, die implikasie daarvan is dat daar persoonlike belange ter sprake is, persoonlike belange na alle waarskynlikheid van senior ANC mense, en daai is 'n faktor wat na alle waarskynlikheid die wil van die nationale ANC kan omkrap. Die nationale ANC wat waarskynlik sal wil hê dat die twee partye moet saamwerk. Maar daai plaaslike faktor kan dinge dalk inderdaad omkrap. Ek wil desondanks in die vooruitsig stel dat die ANC en die DA na alle waarskynlikheid wel 'n ooreenkoms sal bereik. Ons sal seker oor so 2 of 3 weke hierop fokus daaroor gesels, want op die 26ste word 'n mosie van wantroue in Silje Brink ook in die metroraad aangehoor. Ag, dis ingeskakel op Pretoria FM. Ons gesels in die program Fokus. My naam is Anton Meyer, my gaste vanaand Jaco Kleinhans en professor Koos Malan. Jaco, die Bella-wet is Vrydag deur president Cyril Ramaphosa bekragtig met 'n paar taktiese oorwinnings vir diegene wat gekant is teen die Bella-wet. En Ramaphosa wat gesê het, goed, ons gaan van die artikels in die wet gaan ons terugverwys en ons gaan nou eers so 3 maande tyd gee om gesprek daaroor te voer. Dis, ek dink, 'n uitvloeisel van die regering van nasionale eenheid, wat gevorm is na afloop van die verkiesing, wat ons destyds ook al op Fokus bespreek het, wat ons gesê het, goed, hier gee dit nou vir ons 'n gaping om sekere dinge reg te kry, wat ons nie in die verlede sou reg kry met 'n ANC meerderheids regering nie. Ek dink hierdie is die eerste voorbeeld van waar jy wel sekere toegewings kan afdwing by iemand soos president Cyril Ramaphosa. Absoluut so, Anton. Kyk, ek dink daar's 2 redes waarom dit gebeur het. Die een is sonder twyfel die regering van nasionale eenheid en die feit dat die DA daar verlede week 'n baie, baie groot rol gespeel het en John Steenhuisen in persoon het baie, baie direk daar moeite gedoen om uit te reik na Ramaphosa en uiteindelik het dit gelei tot Ramaphosa se uitreik na Dirk Herman van Solidariteit en Kali Kriel van Afriforum waaroor daar nou die naweek ook berig is. Ek het self in my kantoor gesit en toe president Ramaphosa vir Dirk Herman, uitvoer bestuurshoof van Solidariteit, gebel het. En ek wil vir jou sê, dis nie iets wat 1 jaar of 2 of 3 gelede sou gebeur het nie, maar dit het nie bloot net gebeur weens die feit dat daar nou 'n regering van nasionale eenheid is nie. Dit het ook gebeur weens die krag van die burgerlike samelewing, die organisasie wat daar is, wat waarskynlik ook 'n paar jaar gelede nie daar was nie. En die feit dat die burgerlike samelewing lewing toenemend oor die vermoë beskik om die regering se planne te stuit. En dit gaan hier nou met Bella oor onderwys en onderwys is
Vir ons sekerlik baie baie belangrik, maar die regering besef dat en Ramaphosa besef dit baie mooi dat 'n goed georganiseerde burgerlike samelewing veral vanuit die Afrikaner gemeenskap vir hom wesenlike uitdagings kan skep in die toekoms indien hy nie ook uitreik en ook toegewend is nie, jy weet. So ek dink die leierskap van die ANC buite die Unie gebou soos vir Fikile Mbalula, die sekretaris-generaal, verlede week so 'n bietjie die DA se bluf probeer roep, jy weet. Toe Mbalula sê nie wel, dan as die DA wil onttrek aan die regering van nasionale eenheid, laat hulle dit doen, jy weet, ons bly hier. Kom ons wees met mekaar eerlik, ek dink is baie baie moeilik vir die DA om op hierdie tydstip te onttrek aan die regering van nasionale eenheid. Hulle is reeds in 'n baie moeilike posisie. Kyk, hulle kiesers hou hulle met valkoë dop met goeie rede, en daar is mense wat hulle gestel het is met die DA se rol binne hierdie regering, sy invloed, maar ook waar hy wat doen in veral in ministeries waar hy in beheer is en kritiek dink ek is goed en is reg hier en is nodig. Aan die ander kant is die ANC se opsies ook maar min. Die ANC se enigste opsie as die DA en sê maar die Vryheidsfront of so moet onttrek aan hierdie regering, sal dit wees om met MK en die EFF in regering te gaan en ons weet hoe sleg dit vir die ANC kan wees. In aanloop tot die munisipale verkiesing in 2026, maar net natuurlik bloot die aansien van Suid-Afrika as land, ekonomies en internasionaal, besef Ramaphosa baie, baie goed, dat sou die DA onttrek het, die regering het hy probleme, hy het ernstige moeilikheid. Maar wat duidelik is, wat verlede week afgespeel het, Anton, is hierdie faksies wat steeds binne die ANC bestaan, en die ongelooflike invloed, wat die Lesufi-faksie binne die ANC het. En ek dink ook, ons het nou gepraat oor die Tshwane Metro Raad, ons moet sien hoe dit daar gaan afspeel. Ek is minder hoop, ek hoop regtig Prof Koos se voorspelling raak meer raak waar, dat daar wel so 'n skikking kan kom tussen die ANC en die DA, maar ongelukkig is dit wat Lesufi nie wil hê nie. En Lesufi het natuurlik hier met Bella, die Bella wet het baie baie hard gedryf. Jy weet die adjunkredakteur van die Burger, Johan Marman, het vandag 'n baie goeie artikel geskryf hieroor, wat hy eintlik hele Lesufi skynsel ook baie duidelik verduidelik, en hy sê filosofie gaan dit nie daaroor om uiteindelik integrasie in skole te hê nie. Dit gaan filosofie absoluut oor sy haat vir Afrikaans, maar dan baie spesifiek, en dit skryf Johan Marman as 'n bruin Afrikaanse journalist, ek dink gerespekteerde journalist, hy sê dit is bewese dat filosofie 'n haat het vir Afrikaanse wit mense. En dit het verlede week afgespeel in die retoriek. Die oomblik toe Ramaphosa hierdie wet onderteken het, het Lesufi op X 'n boodskap, 'n tweet uitgestuur waaraan hy verwys na they. Hy sê hulle het ons swart mense van onderwys weerhou. Wie is dit waarna hy verwys? Dis ons en hulle politiek wat hy hier probeer pleeg. So ek dink ons moet aanvaar dat oor die volgende maande, en as hierdie regering nog 'n paar jaar sou hou, dan ook jare, gaan hierdie komplekse dinamiek bly afspeel, en dit gaan vir baie, baie mense die omstandighede nog baie moeilik maak, want ek weet, hier word nou met goeie rede, met valkoë na die baie DA-kies is na die DA gekyk, het die DA genoeg gedoen, het hulle regtig genoeg voet, eenvoudig net voet neergesit en gesê, hierdie is vir ons 'n rooi lyn. Ek dink hier lê 'n paar moeilike maande voor, en in hierdie 3 maande wat daar nou gepraat moet word oor hierdie spesifieke kwessies, en dan nou baie spesifiek, jy weet, hierdie kwessie dat die direkteurs van onderwysdistrikte die taalbeleid van 'n skool eenvoudig maar net kan verander. Ek dink daaroor sal daar 'n skikking moet kom, want dit kan nie anders nie, as daar nie 'n behoorlike skikking in die volgende 3 maande daar bereik kan word nie, en ons eintlik maar weer presies terug is waar ons verlede week was, waar die ANC eintlik maar hierdie soort van dinge begin stoomrolle, dan is ons weer terug by die vraag oor, kan die DA en die Vryheidsfront nog moreel hulle self verbind tot die regering van nasionale eenheid? Ek dink dit gaan hulle in 'n baie moeilike posisie plaas, so hulle het 'n rol om te speel, maar ek is baie, baie bly dat wat hier gebeur het vir die eerste keer in 'n baie lang tyd, is dat die burgerlike samelewing se krag het duidelik geraak, en uiteindelik het Ramaphosa hierdie besluit geneem na gesprekke met die leiers van Solidariteit en Afriforum, en daarin lê vir my iets baie wesentlik opgesluit. Ek dink iets wat die DA ook gedoen het, en dit mag dalk net goed lyk vir die kameras en vir die kiesers, is die minister van basiese onderwys, Siwe Kwagube, wat
'n lid van die DA is wat gesê het ek boikot die ondertekeningsseremonie. Ek gaan dit nie bywoon nie. Dit is dalk juist dit wat jy nou genoem het, Jaco. Een van die redes om aan of verskoning of om aan hulle kiesers te wys, goed, ons is gekant hierteen. Ons minister woon nie die seremonie by nie. Professor Koos, is egter nie net die Bella-wet nie. Bella-wet baie belangrik, maar iets anders wat ek ook raak gelees het verlede week, wat daarop dui dat president Cyril Ramaphosa sy stuurwiel gevind het en agtergekom het, hierdie voertuig van hom kan sekere u-draaie maak, al is dit net 'n halwe u-draai, is ook met iets soos die nasionale gesondheidsversekering. Ewe skielik het hy nou, hy het sy ore skoon gemaak en hy luister nou na almal oor insette en dis iets wat ons nie in die verlede gesien het nie. Ons stoomroller voort, soos met die NGV-wet wat voor die verkiesing geteken is, en dan luister ons nie verder nie, ons hoef ons nie vir julle te luister nie, hoekom moet ons vir julle luister? Daar is daar die klein verandering, en is nie net met die Bella-wet nie, dit is met baie ander dinge wat mens het ook begin raak sien in hierdie nuwe regering. Ja, Anton, ek stem saam met jou. Kyk, wat gebeur het, is dat die frase waarvoor die ANC so lief is, namelijk die sogenaamde balance of forces, die ewewig van kragte of die ewewig van magte, het verander. Nie dramaties nie, maar toch. Toch matig, gunstig. Gunstig vir byvoorbeeld Afrikaners. Gunstig vir Afrikaans. Matig, gunstig. Ek wil net so 'n klein bietjie terugkom by die Bella-wet en net die volgende sê. Die twee belangrikste artikels in die wet, wat uiteindelik nie in werking gestel word, is artikel 4 en 5. Dit is die bepalings in die wet, wat sê dat die betrokke LERs vir onderwys in die betrokke provinsies, het die finale seggenskap met betrekking tot toelatingsbeleid en tot die bepaling van die voertaalbeleid. Dit is bevoegdhede wat tevore veel swaarder gerus het by die beheerliggame. So wat jy hier het is 'n ondemokratisering en 'n sentralisering van magte in die hande van die ANC. Iets waaroor, soos Jaco tereg gesê het, Lesufi natuurlik baie bly is, want ek herinner my nog hoe dat Lesufi jare terug, 10, 11, 12 jaar gelede, in 'n televisiegesprek, in 'n gesprek met Jaco Deacon, gesê het, ek het geen erg aan julle nie, I'm coming for you. Dit is, ek hoop iemand doen 'n bietjie navraag in verband met daai televisiegesprek, want dit is op hierdie stadium baie tersaaklike inligting, juist om teen Lesufi te gebruik. So jy werk hier so met werklikbaar uiters vyandige mense, maar tegelijkertyd is, en dit bring ons by jou vraag, is Ramaphosa in die middel van al die kragte wat op hom inwerk. Mens kan sê, en nou kom ek die DA so klein bietjie te na, maar dit is net by wyse van vergelyking. Die DA is eintlik op hierdie stadium een soort van 'n matigde vleuel binne die ANC, ten minste vir soverre as wat dit Ramaphosa aangaan. En 'n baie belangrike ene, ek meen hulle is die helfte van die regering, nie met betrekking tot die hoeveelheid ministers nie, maar met betrekking tot die populaire steun by die stembus, 'n bietjie minder is die, nie die helfte nie, 'n derde. Goed, hulle werk in op Ramaphosa se posisie, Lesufi werk in op sy posisie, die communistiese partij werk in op sy posisie, die Afrikaners werk daarop in. Afrikaners wat 'n baie belangrike rol kan speel met betrekking tot die stabilisering van die munisipale regering en dergelike ander rolle kan vervul waarop die regering aangewese is. Hulle is ten minste ten dele beperk, maar ten minste ten dele afhanklik daarvan. En dit is hoekom wanneer John Steenhuisen vir Ramaphosa sê, bel vir Callie en Dirk, Ramaphosa sy telefoon optel en persoonlik oproepe maak na hierdie mense toe. En inderdaad met hulle onderhandel, want dit is niks anders nie as dit, dit is telefoongesprek onderhandeling en WhatsApp onderhandelings, wat uiteindelik die nodige vrugte afwerp. Ramaphosa wat inderdaad steun op suggesties wat hulle nou maak om die twee artikels nie in werking te stel nie, en steun op die gedagte van 'n 3 maande moratorium alvorens daai artikels in werking gestel word. Goed, Ramaphosa se posisie, stem ek heeltemal met jou saam, is relatief sterk. Daar is vandag in Daily Maverick artikel van Steven Grootes, ek
dink nie hy is altyd 'n baie goeie politieke ontleder nie, maar ek dink hierdie ontleding is nie sleg nie. Wanneer verskillende invloede op jou inwerk, dan is jy in die posisie, dan is jy eintlik in 'n baie sterk posisie potensieel. Want jy kan die druk wat een groepering op jou uitoefen, gebruik as 'n verskoning teenoor die ander ene om nie by sy druk in te val nie. En ek dink dit is eintlik wat hier gebeur. Lesofie sou baie graag sy sin wou gehad het om onmiddellik hierdie wetgewing te hê wat hy kan gebruik teen Afrikaanse skole om Afrikaanse skole te vernietig. Ons moet net weet, ons het te doen hier met 'n uiters vyandige persoon wat eintlik glad nie in die regering hoort nie. Jy behoort nie in die regering iemand te hê wat so vyandig is teenoor 'n beduidende groepering van die bevolking nie. Maar Ramaphosa kan dit gebruik. Hy kan te gelykertyd die kommuniste Solim Mapahile se rasemblaas gebruik om te sê, luister, jy sê dit was 'n fout gewees van my om met die DA in 'n koalisie in te gaan, in 'n regering van in 'n veelparty regering in te gaan. Maar drie van jou ouens sit by my in die kabinet. Met die implikasie as julle regtig so daarteen gekant is, bedank. Ja. Gaan weg. Ja. So die punt is, te midde van hierdie klomp kragte wat op inwerk, is hy persoonlik sterker, maar enige een van hierdie kragte is na alle waarskynlikheid gegeewe die diplomatie wat beoefen kan word, die gewig wat getrek kan word, ook sterker. Nou goed, ons was nou al vroeër vanaand hier op die grondslag van 'n voorspelling. Die vraag is, en Jaco het nou gesê, hier sal 'n ooreenkoms bereik moet word. Nou in 'n sekere sin, Jaco, is die stelling wat jy gemaak het 'n baie optimistiese stelling. Want jy kan ook na die ander kant toe argumenteer en sê, wel, hierdie is maar net 'n 3 maande grasie tydperk wat gegee word, teen Desember is alles vergete, en intussen vanaf Januarie of selfs voor dit sal Lesofie en al die Afrikaner haters dood eenvoudig kan aangaan ongestoord. Mens kan dit sê, maar nou moet ons ook onthou, jy werk hier met figure soos Kali Kriel en Dirk Herman. Nou, dis nou 'n persoonlike ding om te sê. Jy werk nie met Leon Wessels en Roef Meyer nie. Jy werk met kragtige figure soos Herman en Kriel. Jy werk nie met slap rug mense soos die ander twee wie se name ek sopas genoem het nie, en dis presies wat hulle was en is. So hier kom inderdaad 'n diplomatie wat nou in die volgende 3 maande beoefen gaan word. Ek weet nie watter diplomatie daar alles en watter kragte daar alles losgelaat gaan word uit die geleedere van die solidariteit beweging nie. Wat ek wel weet is dat daar goeie samewerking is tussen die solidariteit beweging en breër Afrikaner organisasies aan die een kant en bepaalde figure binne in die ANC, want onthou die ANC is 'n groot mengsel, daar's mense binne die ANC, senior mense, wat Afrikaners nie vyandig gesind is nie, wat in 'n sekere sin ook na Afrikaners opkyk, aan Afrikaners se prestasies opkyk van die afgelope tyd met betrekking tot Soltech, Akademia, Afrikaanse privaat skole ensovoorts. Daar is daai mense met wie jy as dit ware in 'n samewerkings akkoord kan gaan, wat saam druk uitoefen. En natuurlik met die DA en die Vryheidsfront. En ek dink dit mag dalk net daartoe lei dat daar een of ander ooreenkoms gaan kom, en ek wil daar saam met Jaco stem, ek dink dis wat gaan gebeur. Ek dink nie Lesofie gaan sonder meer sy sin kry nie. Ek dink nie ook nie die Afrikaners gaan sonder meer ons sin kry nie. Ek dink daar gaan een of ander vorm van ooreenkoms kom, of dit nou bewyse is van 'n wetswysiging, dit glo ek nie sal gebeur nie, maar een of ander modus operandi wat geskep gaan word oor hoe die partye op grond van 'n proses waaroor ingekom kan word, die taalbeleid en die toelatingsbeleid van die skole gaan vasstel. Ek dink dit is wat kom. Daar's ook 'n voorbeeld ten aansien daarvan. Dit is dat vroeër vanjaar is 'n ooreenkoms bereik tussen Solidariteit, spesifiek die vakbond, en die regering, spesifiek die departement van arbeid, met betrekking tot die toepassing van die nuwe regulasies oor affirmative action. 'N ooreenkoms wat sover my beperkte kennis trek ten aansien van hierdie kwessie redelik goed werk. So jy werk met wetgewing, jy werk met regulasies, waarvan die implikasie is dat op papier is baie dinge teen jou,
maar jy bereik 'n ooreenkoms om op ad hoc grondslag as het ware goed te hanteer, op sterkte waarvan die daadwerklike posisie uiteindelik beter is. Wat het dit teweeg gebring? Ek dink Jaco het klaar opgesom, en dit is namelijk die versterkende posisie van die burgerlike samelewing, spesifiek die Afrikaner burgerlike samelewing, wat by verre die sterkste in die land is van alle burgerlike groepe, en natuurlik verder ondersteun deur die oppositiepartye wat goedgesind is in die kabinet en in die regering. Net laastens, net 'n kort puntjie, baie kort, en dit is baie interessant om te sien wat die verskil is tussen die Afrikaanse media oor die naweek en die Engelse media se beriggewing oor hierdie aangeleentheid. Met betrekking tot die Engelse media was dit net die DA en tot minder mate die Vryheidsfront wat druk uitgeoefen het. Hulle het glad nie geweet van die solidariteitssituasie nie, van die druk in Kali situasie nie, terwyl dit die fokus was van rapport se beriggewing en ook van Afrikaanse radiodienste, nie net Pretoria FM nie, maar ook RSG. Ek dink om Kali se vraag te antwoord oor of 'n versekeringsman hom betaal het. Ramaphosa het aan hom versekering verkoop, korttermynversekering, baie kort, 3 maande. Ja. So, goed Kali, daar is jou antwoord ook daaroor. Jaco, as jy gedink het, die Suid-Afrikaanse politiek en dit wat alles hier gebeur, wat ons nou net bespreek het, is ingewikkeld, wag tot jy hoor wat in Amerika gebeur. Ek weet nie of ons dit ingewikkeld moet noem en of ons dit 'n sirkus moet noem nie. Verlede week se debat, eerstens die debat tussen Kamala Harris en Donald Trump, waar Trump in die vorige debat loshande gewen het teen Joe Biden, lyk dit of die uitslag omgekeer is. Tot daar nou weer oor die naweek begin kyk is na van hierdie vreemde uitsprake wat Trump gemaak het tydens die debat, spesifiek oor dit wat in nou Springfield in Ohio gebeur met die ek dink dit het meeste mense gesien dat die onwettige immigrante eet die troeteldiere van die mense in Springfield ensovoorts en dit is direk toe Kamala self het gelag tydens die debat toe sy dit hoor en dis afgemaak as 'n klomp bog hierdie en tussen het daar nou klomp berigte uitgekom oor hierdie mense wat wel hulle self skuldig maak aan hierdie praktyk wat Trump nou genoem het, maar kom ons los dit eerder daar, want daar is ook 'n groter storie en dit is nog 'n moontlike of 'n sluipmoord poging op Donald Trump op 'n golfbaan gister gewees. Dit is 'n regtig 'n plofbare situasie, voel dit vir my. Dit is nie net twee mense wat mekaar die stryd aansê in 'n debat nie, maar dit raak regtig erg gepolariseerd. Ja, kyk, ek dink daar's twee of drie dinge wat hier uitstaan. Die een is die geweldige vlak van polarisasie in Amerika. 48% van kiesers wil vir Harris stem en haat vir Trump en 48% van kiesers wil vir Trump stem en haat vir Harris. En jy het baie min onbesliste kiesers oor. Daar's die afgelope 2 weke talle peilings wat wys dat selfs so min as 1% van Amerikaanse kiesers het nog nie besluit vir wie hulle gaan stem nie, dat 99% van kiesers reeds besluit het vir wie hulle gaan stem, maar het is nie net 'n geval van dat mense so sterk beslis is in hulle posisie nie, dit is ook hoe sterk hulle daaroor voel, dat dit basies byna fanatiese soort van positionering is, en in die Harris geval dikwels baie meer 'n soort van anti-Trump sentiment, net soos wat ons in 2020 met die Biden-Trump verkiesing gesien het, waar dit 'n anti-Trump sentiment was wat kiesers gedryf het om vir Biden te gaan stem, sien ons vir jaar baie dieselfde anti-Trump sentiment en die Harris-veldtog wat is baie interessant genoeg al hoe meer druk om hierdie verkiesing 'n referendum oor Donald Trump te maak, soos in 2020 en Harris het baie goed daarin geslaag in die debat en daar was al mense kwaad vir my dat ek het sê, maar ek wil vir enig iemand sê, gaan kyk self die debat. Karl Rove, wat self sê hy gaan vir Donald Trump stem, het in die Wall Street Journal die debat as 'n katastrofe vir Trump beskryf. Nou, ek het die debat gesit en kyk 3 uur in die oggend en ja, soos jy sê, Trump het in einde Junie gemaklik vir Biden in het debat gewen en hierdie keer het hy gemaklik verloor teen Kamala Harris. Hy was goed voorbereid, goeie argumente vooraf uitgewerk, geweet wat om te doen om Trump se aandag af te lei van die ware kwessies, want Trump kan nie die verkiesing wen as die verkiesing gaan nie oor Trump se persoonlikheid nie, maar oor die ekonomie, dis die stygings in lewenskoste, die geweldige stygings in massa-immigrasie na Amerika en dan die geweldige onsekerheid met internasionale politiek, nee, die oorlog in Oekraïne
Oekraïne, die oorlog in die Midde-Ooste, dinge wat nie daar was toe Trump as sy eerste termyn president was nie. En dit is waarop hy in hierdie debat moes fokus. Maar Trump het nie uiteindelik daarop gefokus nie, en hy het gefokus op sy woede en sy reaksie en al hierdie soort van dinge, en ek dink dit was dwaas gewees. Wat interessant net is, my laaste punt dalk net, Anton, is hoe hierdie verkiesingsveld tog die afgelope maande tog verander het, né? Jy het vir 'n redelike lang tydperk gehad dat Trump gemaklik voorgeloop het teen Biden. Toe is Biden uit Harris kom in, Harris begin voor te loop. Toe sien ons voor verlede week se debat 'n omswaai amper waar hulle gelyk op is, maar waar Trump in ten minste 2 of 3 peilings weer begin voorloop het. Toe vind die debat verlede weer plaas en sedertdien is Harris nou weer met ten minste 4% voor, want daar was 'n duidelike swaai terug na Harris omdat Trump nie sy argument gemaak het wat hy moes maak nie. So, ten spyte daarvan dink ek het 99% van Amerikaners sê ons het klaar besluit vir wie ons gaan stem, dink ek kan hier oor die volgende 7 weke nog baie verander. Ek het nou geskerts, professor Koos, gesê 5 mense in Pennsylvania gaan besluit wie hierdie verkiesing gaan wen, maar soos wat Jaco dit nou verduidelik, hier klink dit of ek redelik in die kol is en of ek hulle dalk almal ontmoet het in my vakansie daar toe ek nou daar was. Inderdaad so. Dat daar so min mense is wat nog moet besluit vir wie hulle gaan stem. Anton, net enkele opmerkings wat nie van dieselfde waarde is as die opmerkings van Jaco nie. Maar in die eerste plek, wat my betref, gaan het oor hoe gaan die partye en die presidentskandidate daan slag. Gaan hulle daan slag om hulle kiesers deur die stembus te kry? Dit gaan baie deurslaggewend wees. Tweedens is het natuurlik so dat wat gaan gebeur in die swing states, in die swaai state, wat gaan daar gebeur? Wat uiteindelik maar die verkiesing gaan maak. My derde punt is dat daar is natuurlik in Suid-Afrika, net soos in die Verenigde State, ook hierdie baie skerp verstarde opvattings met betrekking tot die twee kandidate. Daar's mense wat net nie vir hulle self kan indink dat jy hoegenaamd kan oorweeg om vir een van die ander kandidate te stem nie. Dit is dis deeltemal te erg om te oorweeg. Vir my is dit dieselfde. Tegelijkertijd wil ek sê, met betrekking tot Trump, Trump bly daarom werklik maar 'n groot vyand vir homself. Daar's geen twyfel daaroor nie. Hy tree eintlik op 'n kinderagtige manier op. Hy tree te gelykertyd op 'n voorspelbare manier op, as gevolg waarvan jy hom kan manipuleer. En ek meen, dit is presies wat Harris ook in hierdie debat gedoen het. En ek dink, Jaco, dit is wat jy ook gister in jou artikel en rapport duidelik uitgewys het, dat sy weet, Harris weet, jy werk hier met 'n man wat uiters sensitief is, uiters gevoelig is, uiters die regte woord is kleinserig is. En as jy op daai kleinserige punte druk, dan bars hierdie ou uit. Hy kan dan nie by 'n punt hou nie. Hy kan dan nie by sy debatspunte hou, by sy agendapunte wat hom moet versterk hou of daarby terugkom nie. En in die regering net heeltemal buitensporig daarop. In die finale instansie sou Trump hierdie verkiesing verloor. En daar is nog 'n paar weke oor, daar is nog 7 weke oor, maar ja, ons is al by 'n derde voorstelling vir die aand. Ek het te vermoede Trump gaan hierdie verkiesing verloor. En dan gaan dit in die finale instansie na alle waarskynlikheid net wees, omdat Trump dit vir homself op die hals gehaal het. Ek dink konservatiewe Amerikaners, westerse gesinde Amerikaners, moet dood eenvoudig begin voorberei, en ek dink dit sal geruime tyd in die gebeur in akademiese kringe, by stigtings, in die metapolitieke kringe ensovoorts, is daar geruime tyd al 'n herskikking van die Amerikaanse politiek met betrekking tot hoe konservatiewe mense dink, en dit is in die tydperk anderkant hierdie verkiesing, en in die tydperk anderkant Trump. Op daai noot gaan ons vanaand se fokus moet afsluit. Jaco, ek sê vir jou baie dankie vir jou deelname vanaand, en professor Koos, ook baie dankie aan u vir u deelname vanaand. Dit was heerlik om weer deel te neem aan 'n fokusgesprek. Ek hoop jy het dit geniet. My werk hier is klaar. Pinaar Logner sit nog reg. Hy hou jou geselskap vir die res van die aand. Van my kant af, totsiens.